TGBN TV, Trinity Gospel Broadcasting Network. Hallo almal, my naam is Gerard. My naam is Emma. En ons is van Naked Truth 247. Ons wil jou hartlik uitnooi om Sondaande om 7 uur, Woensdaagmiddag om 12 uur en Saterdagaande om 9 uur na ons program te kom kyk. Soos julle kan sien, ons verkondig die evangelie aan horende sowel as gehoorgestremde mense. En die Here het ons geseën met hierdie wonderlike bediening. En ons seën julle in die naam van Jesus.